Die evangelie sonder Jesus is kragteloos. Mense sê vandag wees positief, werk aan jouself, vind innerlike vrede, want die universe kyk na jou. Maar luister hierso. As die boodskap nie Jesus Christus, die kruis en sy opstanding bevat nie, is dit nie die evangelie nie. Dis net selfhelp, filosofie of nog 'n mooi idee. Die Bybel sê Christus het vir ons sondes gesterf. Hy is begrawe en is op die derde dag opgewek, 1 Korintiërs 15. Dis die kern. Nie meditasie nie, nie moraliteit nie, nie positiewe denke of jou eie werke nie. Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Johannes 14:6. Niemand kom by die Vader onthou behalwe deur hom nie. 'n Evangelie sonder Jesus is soos 'n lig wat nie kan skyn nie, maar evangelie met Jesus is genade, krag, redding en 'n ewige hoop. Glo in Jesus, hou vas aan hom en doen wat hy van jou verwag. Hy het vir jou gesterf. Hy het ook opgestaan. Hy leef en hy leef ook in hulle wat glo. Onthou, Jesus Christus is die evangelie. Jy moet glo dat jy saam met hom gesterf en saam met hom opgestaan het, sodat jy saam met hom 'n oorvloedige lewe hier op aarde kan beleef.